Bed 7 herseningsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig, week 24. Verlede jaar het ons op die Facebook bladsy die getuienis ontvang van iemand wat gebid het vir God om haar spesiaal te laat voel. Later die dag reis sy en sy sien haar naam wat op 'n bordjie langs die pad is. Sy het geweet dit was vir sekere antwoord van God af. Dis my hoop en my wens en my gebed en my seëning vir jou. Mag elkeen van julle wat hierdie video's ontvang, sommer maandeliks sulke uplifting getuienisse vir ons skryf by Bed 7, wat ons op Facebook kan plaas, sodat ons werklik die hele wêreld kan inspireer, sodat ons die lig van die wêreld kan wees met radikale, intieme getuienisse van hoe God met jou kommunikeer. Five Like Potatoes is een van daardie films in die boek ook, wat ek glo wat ons as gelowiges sommer ten minste een keer per jaar moet kyk en moet lees. Die enigste ding wat werklik vir God impres is ons geloof. Hoe ons glo in die onmoontlike dinge. Ek het vinnig 'n sommetjie gemaak dat ek het ten minste 100 ure geïnvesteer in hierdie video's oor die Desember vakansie. Dit is my Five Like Potatoes vir 2019. Ook werklik glo en vertrou dat hierdie video's gaan 'n atoombom tipe impak maak in Suid-Afrika. So my gewens en gebed en seëning vir jou is, mag God vir jou elke dag nuwe maniere leer van hoe om hom te impres net deur meer geloof. Dalk moet jy weekliks 'n bucket list opstel van dinge wat jy wil ervaar hierdie week. Dalk 'n nuwe en 'n dieper vlak van blydskap. Dalk 'n nuwe tipe van aanraking, 'n swinkie tydens worship. Ek geniet dit om so van tyd tot tyd na TED Talks te luister, van droomborde. Dit is ook vir my 'n fisiese doenbare stappies van hoe my geloof uit te brei. Dalk het jy ook nuwe inspirasie nodig. Verder ook op die onderwerp van Five Like Potatoes, mag ons uit meer en meer sulke films en boeke kry wat ons inspireer. God kan en wil jou hele lewe verander in 'n fairy tale. Die Bybel is propvol met werklike fairy tale verhale. Ek glo dat God het vir ons elkeen ons eie unieke feeverhaal wat al reeds opgeskryf is in die hemel. Mag God vandag begin om ons almal se lewens te verander in 'n feeverhaal. My gunsteling feeverhaal in die Bybel is natuurlik Rut en Boas se verhaal. Of Esther, die weeskind wat 'n koningin geword het. Mag God ook vandag vir jou 'n voorsmaakie gee van die tipe feeverhaal wat hy vir jou beplan. Hy wil nie net hê ons moet oorleef nie. Hy wil hê ons moet oorvloedige lewens hê. Hy wil hê ons moet feeverhale hê. Net soos hierdie toneel vanuit SITC, mag God jou ook so daagliks surprise met kaste vol klere of wat ook al jou so gelukkig maak. Soos wat hierdie kas met die mooi skoene vir haar gelukkig gemaak het. Mag God jou werklik uitsonderlik bless hierdie week, want hy is die God wat ons wil bederf. Hy wil ons laat voel soos sy eie persoonlike witbroodjie. Mag jy 'n geseënde week hê. How do you celebrate? By buying shoes and purses. Well, in that case, have you ever heard of the Vogue accessories closet? It's too good. I'm sorry, but it's too good. Just like a kid in a couture candy store. This is too much. How can this be? Well, designers send us things and we photograph them. Oh my Harry, do you know what these are? We're not even supposed to be in here. Manolo Blahnik, Mary Janes. I thought these were an urban shoe myth. Now, if you'll excuse me, I'll be pillaging the men's side. Okay. Oh, my God. These are authentic, patent leather. And if they don't fit, so help me, I'm gonna wear them.